Matthew Blauw, wenner van Maak My a Millionaire, welkom by deVonk. Alsai, dankie dat julle my hier het vandag. Dis sommer 'n groot plesier, hoor jy? Ek sê vir jou daai aand, dit was soveel opwinding geweest en energie. Jy het weggestap as entrepreneur van die jaar. Sê vir my Matthew, hoe het jy gevoel toe hulle jou as wenner aankondig? Ek dink ek het dit glad nie regtig verwag nie. Ek weet ek het hard gewerk hierdie hele proses van die kompetisie, maar dit was nog steeds 'n skok vir my dat ek aangekondig was as die wenner. So ja, dit was 'n goeie gevoel, mixed emotions geweest. So Ja. ja. Hoorie, dit was fantasties en weer eens baie baie geluk en dit is vir ons 'n absolute Dankie. eer om jou in ons tydskrif te hê. Matthew, vertel 'n bietjie vir ons kykers oor jou. Gaan jy nou graad 11 toe, 2023? Ja, ek's graad 11 2023. So, ek's Maffie Blauw. Ek's in hoërskool is Moot. Ek's volgende jaar graad 11 en my besigheid se naam is Chick Chick. Ons is 'n online store wat hoenderprodukte verkoop, en dan in die Pretoria area aflaai. So ja, dis 'n kort opsomming van wat ek doen. Hoorie, dit is fantasties. I love it. Chick chick. En sê vir my Ja. Matthew, wanneer het jy begin met jou besigheid? Die besigheid was nou in Augustus, was dit amptelik 1 jaar, so ons is nou net so oor 'n 1 jaar tydperk van die besigheid. So ja, laas jaar het ons begin klein begin en so dit gegroei totdat ons hierdie jaar Januarie ons webwerf kon gehost het en toe sit wat die proses begin. Ja. Marie, dit is fantasties en jy het deelgeneem aan Albert se show. Sê vir my, hoe was dit vir jou gewees om want jy het 'n hele paar maande so aan hierdie program gewerk en saam met Albert en sy span gewerk. Vertel my 'n bietjie daarvan in die ondervinding. Hoe was dit? Ek moet sê dit was vir my persoonlik 'n leerskool geweest. Soos net om tussen al die ander entrepreneurs te wees, ek meen groot mense wat goed is in besigheid en mense waar jy by kan leer. So dit was definitief 'n leerskool geweest. Ek dink vir almal van of ek nou sou weggestap het as die wenner of nie, ek meen ek sou nog steeds met goeie lesse weggestap het. So ja. Ja. Verseker en sê vir my het jy baie geleer by Albert hierdie laaste jaar oor hoe om 'n besigheid te hardloop. Het jy 'n paar nuwe triks baie geleer, hoop? Ja nee, definitief. Hy het ons regtig baie gelei en ingehelp en maniere gegee hoe ons beter bemarking kan doen en goed soos dit om soos die produkte daar buite te kry en beter te doen. So ja, definitief. Hoorie, dit is ongelooflik en ek dink die hele inisiatief wat Albert geneem het om met skooliere te gaan gesels oor entrepreneur wees, oor besigheid en die pad wat hy so saam met julle geloop het, is net absoluut fantasties. Sê vir my, dit is nou die eerste jaar wat hierdie show gehardloop het. Gaan jy volgende jaar weer deelneem? Ek dink jy kan net een keer deelneem. So volgende jaar gaan ek dalk net saam Albert moet praat by die skole, 'n bietjie meer leerders motiveer om deel te neem aan die show. So ek dink dit gaan my werk en bietjie my experience deel met hulle. So ja, Yes. dis wat ek volgende jaar gaan doen saam Albert. Fantasties. En Matthew sê vir my, jy weet, soveel volwassenes begin eers hulle eie besighede lank na hulle klaar is met skool en lank na hulle gaan studeer het en eers op 'n baie lae, weet 'n ou ouderdom in hulle lewe. En hier is jy met alreeds 'n besigheid wat jy in graad 10 gestig het, wat suksesvol hardloop, eie aanlyn winkel. Hoorie, jou toekoms lyk net vir my blink, hoor. Jy moet seker vreeslik opgewonde wees oor die feit dat jy al so jonk in jou lewe begin het. Ja, nee, definitief. Ek meen dit kom definitief nie maklik nie, maar dit so leer 'n mens langs die pad. So ek sien nogals uit vir die toekoms, net aan hard werk, ja. Fantasties. En sê vir my, wat is jou laaste vraagie? Wat wil jy graag met Chick Chick bereik? Waartoe gaan jy? Ek meen, Chick Chick wil ons stoot na die volgende grootste aanlyn winkel in Suid-Afrika. Ek meen, ons wil in elke dorp, elke stad en elke hoek en draai wees. So
So dis wat ons wil doen met Cheek Cheek, om net die naam daar uit te kry en kwaliteit diens vir mense te lewer. So dis basically wat ons wil doen. Fantasties. Matthew, weer eens baie geluk. Dankie dat jy vandag so 'n bietjie tyd saam met my spandeer het. Ons sien vreeslik uit daarna om te kyk wat jy gaan aanvang en aanpak going forward, en baie baie sterkte vir jou jaar met Albert wat voorlê, en ons hou jou dop. Jy is nou deel van die deVonk tribe, en ons sien uit daarna om te sien waartoe vat jy Chick Chick. Okay. Baie dankie. Asai. Dankie Matthew. Bye bye. Bye.